Welkom by die week se ANT Wildoorsig. Pryse het oor verskeie kategorieë effens teruggesak, maar sekere spesies hou steeds baie sterk vlakke. Die groot vraag is dus, is die wildmark besig om nou af te koel of is kopers bloot meer selektief oor waar hulle nou waarde sien? Ons kyk na hierdie en meer in die week se episode, so maak seker om dit nie mis te loop nie. Ons is baie dankbaar vir almal se ondersteuning op die nuwe video wat ons dan uitgebring het en sien dat ons reeds gemiddeld meer as 40 000 views per week kry. So baie dankie vir almal se ondersteuning en as jy graag wil 'n borgskap op hierdie video sit, maak seker om my direk te kontak. Soos al vroeër genoem, ons kyk hier na gemiddelde pryse van 'n spesies en vat die vroulike dier, die manlike dier en die teelkudde se gemiddelde pryse om 'n spesifieke spesies se prystendens dan vir julle deur te gee. As ons dan soos ouer gewoonte eers na die vlakte wild gaan kyk, sien ons dat die gemiddelde prys met so 5% teruggesak het die afgelope week. Onder hierdie kategorie het springbokke met 2% gedaal na R10 994 gemiddeld, rooibokke het 3% gedaal na R5429, terwyl blesbokke sywaarts weer eens bly op R4158. Gemsbokke het egter skerp teruggesak na laasweek se geweldige goeie pryse en daal met 9% na R31 972. Dit is steeds geweldige goeie pryse vir gemsbokke op die oomblik. Ons sien dat blouwildebeeste ook dan teruggesak het en daal met 4% na R11 423 gemiddeld. Volstruise en zebras bly dan sywaarts op 5733 en R10 838 onderskeidelik op laasweek se veilings. Dit lyk vir my of blesbokke, zebras en volstruise dan redelik stabiel op hierdie huidige prysvlakke nou verhandel. Vir intermediêre wild het die gemiddelde prys met so 1% gedaal week op week, met Kaapse elande wat 1% gestyg het egter na R24 280, terwyl kameelperde 3% daal na R22 086. Kudu sak dan ook met 1% na R24 426. Lechwe daal met 4% na R15 617 en Nyalas daal met 1% na R15 275, met rooi hartebeeste 2% hoër op R19 069 gemiddeld op laasweek se veilings. Hoër waarde wild se pryse het dan ook afgekom week op week, maar handhaaf dit steeds goeie vlakke gegee die aard van die veilings wat ons dan op die vorige week se veilings gehad het. Hierdie gemiddelde prys het met so 1% teruggesak week op week. Baster gemsbokke, wat dan ook skerp stygings getoon het op die vorige week se veilings, sak nou so klein bietjie terug en daal met 2% na R80 278, steeds baie goeie pryse. Buffels daal ook met 2% na R70 219 gemiddeld, terwyl Livingstone elande sywaarts bly op R61 785. Swartwit pense daal met 1% week op week en kom in op R38 716 laasweek. Die kleurvariante se gemiddelde of indekspryse het weer met so 1.4% gedaal laasweek, met die grootste skywers die swart springbokke wat so 8% gedaal het na R6605, swart rooibokke daal ook met 2% na R20 609, koningswildebeeste daal met 2% na R98 509, terwyl goue wildebeeste 1.4% daal na R13 945. Om op te som, wildspryse het die afgelope week oor meeste kategorieë effens teruggesak, met vlakte wild wat die grootste druk ervaar het na 'n daling van 5% in die gemiddelde prys. Tog bly pryse vir sekere spesies soos gemsbokke en bastergemsbokke steeds op baie goeie vlakke, ondanks die week op week dalings wat ons dan gesien het. Intermediêre en hoër waarde wild het meer sywaarts tot effens laer beweeg, wat wys dat die mark steeds redelik gesond bly, maar dalk bietjie afkoel na sterk pryse in die vorige week se veilings. By kleurvariante sien ons ook verdere druk op pryse en dit lyk tans of hierdie segment nie noodwendig die groot dryfkrag in die mark hierdie jaar is nie. Die vraag bly egter sterk na goeie genetika en kwaliteit diere behoort steeds goeie belangstelling op die veilings te trek. Algeheel lyk dit of die wildmark steeds op gesonde vlakke verhandel, maar met kopers wat meer selektief raak en waarde soek in spesies met sterk genetika en langertermynpotensiaal. Baie dankie dat jy ingeskakel het hierdie week. Skakel gerus in volgende week wanneer ons weer vir jou die nuutste nuus en pryse in die wildbedryf van Suid-Afrika bring. Maak ook seker om my te kontak as jy graag as 'n borg wil betrokke raak op hierdie video's. Baie dankie vir jou tyd vandag en dan sien ons julle weer volgende week.